Welkom by die oordeenking en dankie dat jy hierdie paar minute uitvat om hierna te luister en die tyd te spandeer en waar jy ook al is in jou kar, by jou huis, by die kantoor, mag jy werklik oop wees vir God se woord vandag. Ons lees Johannes 14 vers 29. Ek vertel julle hierdie dinge nou al, sodat julle kan weet wat om te verwag. Wanneer die dinge dan gebeur, sal dit maak dat julle my net al hoe meer vertrou. Jesus het vir sy disippels kom vertel presies wat gaan gebeur, dat hy gaan sterf en dat hy weer gaan opstaan en dat hy gaan opvaar na die hemel en na sy Vader toe en dat hy weer sal terugkom. So hy vertel sal hierdie goed en hy sê so dat wanneer dit gebeur, dat julle my meer kan vertrou. Want sien, dis wat ek en jy baie keer wil hê. Ons wil net so half 'n kykie van die toekoms en dan wanneer as dit gebeur, sê ons, hy maar het ons gesê. Jy kry mense wat sê, ja nee, ek het geweet dit gaan gebeur, maar dis eers na dit gebeur het. Maar Jesus kom en hy sê, ek wil hê, julle moet weet, dis wat gaan gebeur, dat wanneer dit gebeur, dat julle kan besef, ek is wie ek sê ek is. En dit gebeur baie in ons lewe, dat God ons voorberei. Hy berei ons voor, hy gee vir ons dinge, en hy sê, ek berei jou voor op dit wat gaan gebeur, maar ons is nie bewus dat hy het vir ons gee nie. Ons is soos die disippels, ons luister nie reg nie, en wanneer iemand vir jou iets gee, wat jy nie weet hoe om dit te gebruik nie, kan dit jou seer maak. Dit kan partykeer jou amper jou dood beteken. As jy vir 'n klein kindjie 'n mes of iets gee wat hulle kan skade aan doen en hulle weet nie hoe om dit te gebruik en wat om daarmee te maak nie, kan dit noodlottig wees. En dis wat Jesus hier kom doen is, hy kom berei sy disippels voor en sê, moenie foute maak nie, moenie verkeerde besluite neem nie, ek sê vir julle wat gaan gebeur. Ek wil jou vandag vra, hoe gereeld berei jy voor vir dit wat God vir jou gee? Want God gee daagliks vir ons goed. Hy gee daagliks vir ons skrifte, hy gee daagliks vir ons tekens, maar ek dink ons is nie voorbereid daarvoor nie. En miskien bid ons nie gereeld daaroor en sê, Here, maar dit wat U vandag vir my wil gee, nie berei my voor dat wanneer ek dit ontvang, dat ek weet wat om daarmee te maak en dat ek besef, dit kom van U af. So vandag wil jy nie ekstra paar minute uitvat en net bietjie dink oor dit wat jy al ontvang het in jou lewe en miskien nie voorbereid op was nie en vandag begin bid en sê, Here, help my. Ek wil vandag voorbereid wees vir dit wat U vir my gaan gee in hierdie dag of in môre, sodat ek dit reg kan aanwend. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U vir ons kom gee. Die vir ons kom gawes gee, talente gee, hulpbronne gee. U vir ons energie en lewe en asem gee. Maar dan kom gee U ook vir ons tekens vir dit wat die toekoms vir ons inhou. Oor watse besluite ons moet neem rondom verhoudings, rondom werke, rondom ons gesondheid, maar ons is nie altyd voorberei daarop nie en mag ons meer bewus raak daarvan. Mag ons meer na dit soek en wanneer ons U boodskap lees, na U boodskappe luister, mag ons meer met oë soekend daarna kyk en sê, maar is God besig om my voor te berei op iets en wanneer U dit doen en wanneer ek dit ontvang, dat ek dit dan reg aanwend. Dankie vir die genade dat U ons nie alleen los en dat U sê, maar gee vir julle dit, sodat wanneer dit gebeur, julle net nog meer hoop kan hê, net nog meer kan glo en weet, maar U het my voorberei en dit wys, U is deel van my lewe. Dankie daarvoor, Here, in Jesus se naam. Amen. Sterkte vir hierdie dag en weet net, God is by ons en hy gee vir jou dinge om jou voor te berei vir die toekoms, sodat wanneer dit gebeur, jy besef, hy is deel en is bewus van waar jy vandag jouself bevind. Lekker dag verder, tot ziens. Vandagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.